Hierdie is die 21ste Sondag in die jaarkring van die gewone tyd. Ons kom hier by mekaar die Abares, in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Die genade van onse Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees wees met u. Hierdie Sondag ons hoor van drie belangrike pilare wat ondersteun ons as Christene, ons Christelike lewe. Laat ons ons harte oopmaak om die Here se woord te ontvang. Laat ons hom vra vir genade en vergifnis, want ons loop nie altyd getrou en gehoorsaam aan sy woord nie. Maar ons is dankbaar, want in hom is lewe, is genade, hy is barmhartig en ons vind altyd by hom die woord wat ons vertroos en aanmoedig. Here Jesus, u het gekom, een van ons, soos ons in alles behalwe die sonde, om ons vergifnis te bring. Here, ontferm u oor ons. Here Jesus, u is die lam van God wat vir ons op die kruis gesterf het. Christus, ontferm u oor ons. Here Jesus, u sit aan die regte hand van die Vader in heerlikheid. Here, ontferm u oor ons. Mag die almagtige God ons genadig wees. Ons sondes vergewe en ons na die ewige lewe lei. Amen. Laat ons bid. Vader, help ons om die waardes na te streef wat ons blywende geluk in hierdie veranderende wêreld sal gee. Laat ons begeerte om dit te soek wat u ons beloof, ons een in verstand en hart maak. Deur ons Here Jesus Christus, u Seun, wat met u Vader in die eenheid van die Heilige Gees leef en heers, God, tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, die woorde van daai gebed beklemtoon die boodskap van hierdie Sondag. Die Heilige Gees werk in ons almal en is besig om ons getrou te hou aan God, aan mekaar, vooral in die gesinslewe waaroor ons vandag in die tweede lesings sal hoor, en getrou te hou in ons navolging van Jesus. Agter my is hier die pragtige prent, die Pantokrator, die Heiland, en ek het dit gekies want Petrus in die evangelie tekst vandag sê vir Jesus, hy is die een wat lewe bring, die heiland van die wêreld. Ek hoop dat julle sal die eerste skriflesing op julle eie lees. Dit kom uit Joshua hoofstuk 24 en dit vertel hoe die volk van die Israel vir Joshua gesê het, maar ons ook, ons sal die Here dien, hy is ons God. Hulle het verkies dat die verbond wat die Here hulle deel daarvan gemaak het by die berg Sinai, hulle sal getrou wees aan die verbond soos God altyd getrou bly. In die Bybel Psalm 34, die Here is naby die gebrokenis van hart. Die wat moedeloos geraak het, red hy. Hy moedig ons altyd aan. Hy is God van genade. Barmhartigheid is sy naam. Die laaste gedeelte van 34 sê, die Here herstel sy dienaars in die lewe en niemand wat by hom skuil
sal vergaan nie. Pragtige woorde. Proe en ervaar dat die Here goed is. In alle werklikheid, hy is goed. Die tweede skriflese kom uit Efesiërs hoofstuk 5 van vers 21 tot 32. En weer eens sal ek vra dat u hierdie woorde vir julleself moet lees. Maar hier vergelyk Paulus die sakrament van die huwelik met die sakrament van Jesus en sy kerk. Met ander woorde, die liefde wat Jesus vir sy kerk het, is 'n beeld en 'n voorbeeld van die getroue liefde wat 'n man en 'n vrou probeer om vir mekaar te toon. En deur hulle daglikse lewe, hoe hulle dagliks probeer om mekaar lief te hê en getrou te wees aan die huweliksverbond, daardeur vertoon hulle die getrouheid van Jesus. En hierdie pragtige woorde word hier op die manier opgesom. Dit het Jesus gedoen om die kerk aan God te wy, nadat hy dit met die water en die woord gereinig het. So die Here het sy eie bruid rein en pragtig gemaak deur water en die woord. Dis die doop. Sodat hy die kerk in volle heiligheid by hom kan neem, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, heilig en onberispelik. En julle weet in ons gebruike, die dag van die huwelik, die bruid, sy gaan bad, is 'n teken van reinheid en 'n nuwe lewe. En hierdie word vir ons verduidelik met die doop. Jesus het ons rein gemaak deur die water en die woord. Maar die huwelik, die man en die vrou behoort aan mekaar. Hulle is aan mekaar onderdanig. Hulle wys vir mekaar, hulle toon vir mekaar hulle waardering. Dis 'n verbond. Is nie 'n kontrak nie. 'N Kontrak sê as jy dit doen, dan doen ek dit. As jy dit nie doen nie, dan doen ek nie. Nie 'n verbond sê ek bly getrou aan jou. Al die uitdagings sal ons in die gesig staar, maar ek sal my beste doen om getrou te wees. In die goeie en in die sleg, in die kwaad. In die gesonde lewe, gesondheid en in die siekte. Ek sal my beste doen om getrou te wees. Ek sal my alles gee. Is 'n verbond. En hierdie verbond is 'n parallel met die groot verbond waarin ons allemaal lewe kry, vind die sakrament Jesus en die mens, toe hy mens geword het en God en mens een gemaak het. Ons bid dan in die gesinslewe ook, dat ons allemaal probeer om die verbond getrou uit te leef. En dan hoor ons uit Johannes hoofstuk 6, van 60 tot 69, die laaste gedeelte oor die heilige Eucharistie. Maar vandag hoor ons hoe die mense, die is die volgelinge van die Here, nie ander mense nie, die volgelinge van die Here, van hulle het omgedraai en gesê, nee, ons kan hierdie woorde van hom nie aanvaar nie, dis onnoosel dat ons sy liggaam moet eet, sy bloed moet drink, want Jesus het vir hulle gesê, my liggaam is ware voedsel en my bloed is ware drank, en wie my liggaam eet en my bloed drink, het die ewige lewe, en ek sal hom en haar op die laaste dag laat opstaan. Nee, hulle sê, nee, ons kan dit nie aanvaar nie. En hulle het weggeloop.
Maar daar was hulle wat agter gebly het. Van die 12 was ook daar agter gebly. En Jesus sê vir hulle, draai julle ook om en gaan julle ook weg? Daarop het Jesus vir die 12 gesê, julle wil toch seker nie ook weggaan nie? En Simon Petrus het hom geantwoord, Here, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde wat die ewige lewe bring. U het die woorde van die ewige lewe. En ons glo en weet dat u die heilige van God is. Die pankotrator. Die heiland. Deelbares, laat ons bid hierdie Sondag en ook in hierdie week, dat die Heere ons versterk, vooral in die drie pilare wat ons ondersteun. Die daglikse gebedslewe, die gesinslewe, en ons verhouding met die Heere, waarin ons versterk word, deur die woord en die sakrament. Want hoofstuk 6 van Johannes sê vir ons, Jesus is die woord, en daarom is hy die brood wat lewe gee, hy is die woord, ons luister, ons gehoorsaam om, maar hy is ook die voedsel, sy lichaam en sy bloed is ware drank en ware voedsel, en hy versterk ons. En die belangrikheid van die lichaam en bloed van Jesus is precies hierdie. In jou lichaam is nie net iets geestelik, die woord raak jou aan geestelik, maar die lichaam en die bloed van die Here raak jou aan lichamelik. In jou lichaam word jy al meer en meer een tempel van die Here en jy verander word, want hy brood, die lichaam van Jesus, die drank, die bloed van Jesus, verander ons van binnenin, geestelik en lichamelik, sodat in die dade wat ek lichamelik doen, en sê, ek word meer en meer soos die Here Jesus, in die beeld van die Pankrator, die heiland wat lewe gee. Laat ons bid. Vader, dankie vir hierdie Sondag, en dankie vir die woord. Versterk ons en help ons om getrou te wees. Om dagliks in 'n gebedsgees te groei. Om te bid, want wanneer ons bid, dan word ons sterk in gebed. Versterk ons in ons gesinslewe. Want wanneer ons mekaar liefhet en waardeer, en ons uiterste doen vir mekaar, groei ons in liefde. Versterk ons in ons navolging van Jesus, sodat ons meer en meer soos Jesus, in die beeld van Jesus sal wees. Want wanneer ons gehoorsaam, sy woord gehoorsaam, word ons gehoorsaam. Wanneer ons eet sy lichaam en drink sy bloed, word ons meer soos Jesus, ons heiland. Vader, verhoor ons, en ons bid nou, soos Jesus ons geleer het. Onse Vader, wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daglikse brood, en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Amen. Maria, wat die Here altyd gehoorsaam was, en sy het al meer en meer soos haar seun geword, want haar seun se woord was haar lewe. Hy is die woord. Ons vra haar gebede en ons vra haar help om die gees van God ten alle tye te
te gehoorsaam. Wees gegroet, maar reëvol genade, die Heer is met u. Geseënd is u onder die vrouwe en geseënd is Jezus, die vrug van die skoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid vir ons sondaars nou en in die uur van ons dood. Amen. Dierbares, ek vra die Heer om u allemaal te seën en in besonder om u te verhoor, julle, u gebede, om u te vertroos, u wat geliefdes verloor het in hierdie tyd van pandemie, om sy goedheid in almal se hart te laat groei. Mag die Here met u wees. Geseend sy die naam van die Here nou en vir altyd. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Mag die almagtige God die almal seën, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Gaan heen met liefde om die Here te dien.